Hier volgt die nuus op Pretoria FM. In vanaand se nuus, Walusi het die 2023 matriek eksamen goedgekeur en onderwijzer dood en talle beseer na mesaanval by Franse skool. Die Raad vir Gehalteversekering in Algemene en Verdere Onderwijs en Opleiding, oftewel Umalusi, het verklaar dat 2023 se matriek eindeksamen voort kan gaan. Die eksamen begin op 30 Oktober en het duur tot 5 Desember. Tijdens een mediaconferentie is die Raad vooral gepols oor beerkracht en wat er voorbereiding getref is, zodat beerkracht nie die eksamens ontwrig nie. Die uitvoerende hoof van Umalusi, Mafu Ramoketsi, het tijdens die conferentie gesê dat hulle beroep op skole gedoen het om te verzekeren dat daar alternatieve reëlings is, sou beerkracht ingestaan word. Hy het ook een beroep op Eskom gedoen om die matriek eindeksamen in gedachten te nemen. Hy het verder gesê dat daar ernstig opgetree sal word teen enige leerling wat tijdens die eksamen kul. Die uitslaa sal op 15 Januari 2024 bekendgemaak word. Die Hooggeregshof van Appel het beslis dat oud-president Jacob Zuma se private vervolging van die staatsaanklaer Billy Downer en die journalist Karen Moon sonder grondslag was en ook deel vorm van sy Stalingrad-strategie om sy vervolging op klagtes van korrupsie te vertraag. Rechter Nathan Ponnen het in die eenparige uitspraak van die volbank, wat deur die hof sy rechterpresident ondersteun is, Zuma se appel teen die KwaZulu-Natalse Hooggeregshof se skrapping van sy private vervolging met koste van die hand gewys. Zuma het probeer om Downer en Moon privaat te vervolg, omdat het deel van sy mediese verslag glo uitgelek het. Ponnen het vandag bevind dat die private vervolging sonder enige grondslag was wat die feite sowel as regsgronde betref. Die burgemeester van die Nelson Mandela Bay Metro Raad, Gary van Niekerk, het klagtes van bedrog en korrupsie teen die stadsbestuurder Nkolo Nkwasi ingedien. Van Niekerk voer aan dat Nkwasi, wat reeds te reg staan op klagtes van bedrog en korrupsie, een daad van wangedrag gepleeg het, toe sy maandag een brief van die OVK geskryf het om kennis te gee dat Van Niekerk en sy mede-raadslid van die Nationale Alliantie, John Mitchell, sy setels vakant is. Nkwasi het die brief aan die Onafhankelijke Verkiesingskommissie gestuur nadat sy genader is deur 'n NA-faksie onder leiding van Japie Jansen, wat hom nou as die partijpresident identificeer. Jansen het Nkwasi ingelig van 'n disciplinaire verhoor wat die vorige naweek plaasgevind het, maar nie deur Van Niekerk en Mitchell bygewoon is nie, waar die twee dan geskors sou wees. 'N dringende hof aansoek waarin Van Niekerk vra dat die saak besleg word, sal woensdag aangehoor word. Onderwijzer is dood en verskeie mense beseer in 'n mesaanval by 'n openbare skool in Arras in die noorde van Frankryk. Volgens 'n susterstasie van CNN, BFMTV, het die aanval omstreeks 11 uur vanoggend by die Gambetta Hoërskool plaasgevind. Die Franse minister van Binnelandse Sake, Gerald Darmanin, sê die aanvaller is deur die polisie in hegtenis geneem. Ooggetuies voer aan dat die verdagte Allahu Akbar tydens die aanval geskree het. Ter aan die nuus op Pretoria FM, ek wens ieder en elk van u 'n lieflike aand verder toe. Hoop, glo en leef in Afrikaans.